Tsipa diqam'a. Om te jag vir heuning. Diqagwa tsipa mayem oke. Kehenqama tsipa tsui tamate awe tsipa mpakuma. Ek haal heuning uit 'n grot. Oral is bye. Ek is nie bang vir die gesteek van bye nie. Tiguya tsipama. Ek vat heuning, Tiqaka timxoemki. ek sit dit in 'n sak. Tikunga te anqa oenqak eiki. Ek gaan na 'n plek in die hoë riete. Tiqi tiqi. Ek roep, ek roep. Chok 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 chor. Chok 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 chor. Kudu chwe akixwate. 'n Jong eland kom uit tussen die hoë riete. Gasimqhaima timqhaim amuwa. Sy oë kom na my oë toe. Gasimncama tiyakoma. Sy horings hoor my. Tinqagwa te tsipa manqwamqamke. Duhe nqwate. Gasimdamma qate. Ek sit heuning in die holte van 'n klip en die eland eet dit. Sy tong blink daarvan. Tikyariate tagwate nqamka. Tagwate no tinqamka kyariate. Tamakhwe nase kuwa gwata. Tsipa mama e. Gananqa te gambara. Dan gaan ek huis toe, maar die mense is woedend. Waar's die heuning? Ons is honger, roep hulle. Tsunceti tanate no gavanati kote. Tiguya te tsipama. Timqwemke tiqate. Kucama tiyaqate. Die volgende dag gaan ek weer. Ek vat heuning, ek sit dit in 'n sak, maar 'n jong seun agtervolg my. Tsaqwa ke timore gamanqa. A a tinqate. Tsatidi tsipa amowa gobe. Kan ek in die sak kyk? Vra hy. Nee, sê ek. Ek wil nie dat hy die heuning sien nie. Gamatsaum ke kungwate. Hy loop weg in die veld. Tinqagwate tsipa manqwamqamke. Ek sit weer die heuning in die holte van die klip. Kuducwe qake mkiqwate. Ag, en die jong eland kom uit op die plek tussen die hoë riete. Gasimqhaima timqhaim Sy amowa. oë kom na my oë toe. Gasimncama Sy horings hoor my. Duhe tsipa manqwate. Die eland eet die heuning. Gasimdamma Sy qa. tong blink daarvan. Tsunceti tanate no gavana dusi nqake tikungwa. Tikungwa te anqake ekitisino hambe. Tiqi tiqi ke heki. Die volgende dag toe gaan ek weer na die eland, maar niks kom uit die plek van die hoë riete nie. Ek roep, ek soek oral. Chok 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 chor. Chok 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 chor. Ngwa amka timono khwena tiko. Gana se timduqa macungwa khwata. Timono gamkutswa magana ndeta te. Ayo sa tikuate. Ai tinkyesen dikogoa. Dan sien ek mense op die oorkantste heuwel. Hulle het die eland doodgemaak. Die jong seun is by hulle. Ek word ongelooflik woedend. Hy was my spesiale dier. Gana tao qaramka tamaga gana ayo sa qhom. Gana guitim qaram an tia kwaka. Ek skiet hulle met pyle, maar hulle krag is te sterk. Die pyle kom na my toe terug. Ti gana kya yimka tamaga na tia guinu yim akwaka. Tikya tikya tikya. Dan gooi ek hulle met 'n stok, maar hulle gryp die stok en jaag my daarmee. Ek hardloop en hardloop en hardloop. Tagono tikya ta ha ya ti ate. Ti guya te dusi kai en ti ngmgwe ngomkate. Ntukawe ti a oagwe. Ntukawe ti ngoagwe. Maar terwyl ek hardloop, kry ek dit reg om 'n klein stukkie van die eland se lewer te gryp. Hiermee maak ek donkerte, 'n donkerte waarin ek kan wegkruip. Ntukawe an kya kara ti ngoagwe. Ntukawe ti a okwe. Hier in die donkerte bly ek vir 'n lang, lang tyd. Ek bly in die donkerte. Tsunceti xete timonde we tiqoyike hisena teta. Tate ntiguye tixabo ecuyirha ntigyama tiqamke. Maar op 'n dag wil ek sien wat aangaan in my lewe. Ek vat een van my skoene en gooi dit in die lug. Nee. Daar! Kyk daar! Boe siyagwa. Dit word 'n maan. Tagwate no ti dawe ti wowa ti xae ka kyare ka khohe. En ek kan eindelik my pad huis toe sien.